Goeiemôre. Welkom bij vanoggend se oefen en setsel. Ons het baie navraag gekry omtrent 'n kettlebell, hoe om oefening doen met 'n kettlebell. Die eerste oefening wat ek gaan demonstreer, gaan 'n squat en 'n upright row wees. Ons gaan die kettlebell vat hier so, ons gaan die rug mooi reguit hou. Weer eens baie stellig soos 'n normale squat, rug reguit, lekker laag af. Ons gaan opkom, soos jy opkom, trek op tot by jou ken, lekker laag af, raak die grond, al die pad op, al die pad af. Ons gaan die rug altijd reguit hou, boude altijd achter toe druk. Julle gaan sommer vir my demonstreer gou met 5 repetities. By die huis gaan julle 20 repetities van 3 stelle doen. Julle gaan sommer gou begin. 5 repetities, rug het altijd lekker reguit. OK, julle kan begin, lekker laag afsak. Saai tot by die ken, lekker vinnig moet spoed en hierdie netjie soos jy hardloop bietjie hoër kan opkry. Saai lekker baie goed, druk die boude altijd achter toe. Nog eenetjie en relax. Saai, baie mooi. So gou die volgende eenetjie demonstreer. Die tweede oefening is een baie ingewikkeld een, is een kettlebell swing. Ek som langs die kant staan, so een bietjie beter angle is vir julle om van te kyk. Rug gaan weer eens lekker reguit wees, lekker laag af. Ons gaan die weight op swing, skouerhoogte op, lekker laag af. Gaan met momentum op en af met die momentum. Lekker laag af, hou je rug altijd lekker reguit. Moet nie rug krom buig, is altijd belangrijk om je rug altijd reguit te hou, postuur goed. Bou dit terug achter toe, baie soos een squat. Julle gaan gaan weer eens my demonstreer, 5 repetities elk. By die huis kan ek vir 20 repetities van 3 stelle elk. Asseblief moet die gewigte los nie. Hou dit vas in die hande. Rug lekker reg uit. Asai, dit lyk goed. Swing op, kom stadig met die gewig af. Kry momentum op. Laaste enetjie en relax. Asai, baie mooi hulle. Dit lyk goed. OK, die derde enetjie gaan ons 'n lunge doen, 'n bietjie meer ingewikkelde lunge. Ons gaan hom met die kettlebell doen, so hy gaan bietjie meer fokus op die core en stabilizers en ook jou balans. So hy gaan as volg werk. Ons gaan die gewig in die regterhand vashou en ons gaan die linkervoet voorsit. Van daarso af gaan ons lekker laag afsak in 'n lunge. Oog op, maak die been lekker reg, hou dit mooi, nooit lok nie, maar so laag as moontlik afsak en been so reg as moontlik as jy opkom. Ons gaan also 20 repetities een been doen, 20 aan die ander kant, ruil hande, ruil voete en bene, laag af en op, been heeltemal reg uit, fokus altyd met die balans. Kyk, Gert, jy kan sommer hierdie netjie vat. Julle kan sommer vir my so 3 repetities elk demonstreer aan elke kant. Safe. Fokus altyd met die rug mooi reg uit hou, bors altyd uitdruk, postuur is altyd baie belangrik. Kyk, ander kant. Die vorm lyk altyd baie goed. Dit is belangrik dat die knie altyd reg in lyn met die enkel is, nooit voor die tone gaan nie. Sy, lyk goed julle. Asai, en dan kan relax. Baie mooi. Die volgende enetjie gaan ons ook werk op die core en die stabilizers. Hy is nog ons 'n moeilike enetjie, is eintlik 'n rugoefening, so hy gaan as volg werk. Ons gaan fokus om die gewig lekker hoog op te trek. Hy gaan baie werk op die balans ook en op die core en stabilizers. So hy gaan as volg werk. Ons gaan die gewig hierso vat. Van daarso af maak seker reg is reg in 'n lyn. Gewig daarso, hoog op, reg uit arm strek, doen heeltemal reg uit, hoog op. Fokus om jou rug en jou boude en heup en als reg in 'n lyn te hou. Julle kan gou vir my begin. 5 repetities elke kant. Kan sommer hierso jou voete sommer hierso agter sit. Asai. Rug mooi reg uit. Kyk, kyk altyd op, rug reg uit. Yes, reg uit arm. Probeer die gewig langs die hand te kry as jy voorkom. Yes, reg uit. Okay. Okay, 5 ander kant. Sy hulle. Laaste enetjie. Fokus om die rug reg uit te hou. Asai, baie dankie julle. Is al vandag se oefen en setsel. Vandag soos ek sê is die hoof fokus maar op 'n kettlebell. So julle kan gerus gym toe gaan en kettlebell gaan uittoets hierdie week. Vir meer inligting, voel vry om my te kontak op olivierjason6@gmail.com.